Ons is vandag by M. 'N goeie een. En mobiliseer met mandaat. Kom ons sê, mobiliseer met mandaat. Nou ek wil sê, my boet, my sis, jy gaan iemand mobiliseer met een of ander mandaat in jou hart. Maar mandaat gaan beteken, dit wat vir jou vandag die belangrikste is. Dit wat vir jou vanmorgen, morgen die belangrikste gaan wees. Dit is jou mandaat. Ons kan vanmorgen sê, wat sê die woord, wat is ons mandaat? Ja, lig skyn, sout van jou aarde, ambassadeur van Christus, brief van Christus, medewerkers van God. Soveel, een lys van 100 goed. Maar aan die einde van die dag, wie jy mobiliseer morgen is, nie een waarna toe jy kom, maar jy kom met of jou stress, of jy kom met jou angstigheid, of jy kom met jou opinie, en jy mobiliseer ouwens met jou opinie, jy mobiliseer ouwens met jou visie, jy mobiliseer ouwens, maar jy gaan 'n impak hê op iemand. Jy gaan 'n impak hê op iemand. Nou in Engels het ek gesê, move with message. Move with message. En aan die einde van die dag beteken, jou mandaat gaan wees die boodskap wat jy leef. Die boodskap wat jy leef, kom ons sê, woorde, werke, wandel. Ach, skryf hom toch neer, ek het mooi uitgedink, nee, die w. Woorde, werke, wandel. My moet my sis, aan die einde van die dag, ongelukkig, net in ons verlede, nie meer in die toekomst, nie in Jesus naam, het die kerk gewoonlik, baie keer, gestop by woorde. En die werke en die wandel het ongelukkig baie keer die woorde gekanselleer. En soveel ouens in die wêreld het die woorde van die kerk, die woorde van die woord gekanselleer op grond van die kerk se wandel en se werke. Here, vergewe ons. Amen. Here, vergewe die kerk. Vergewe die kerk, Here, maar ons moet die uitdaging vat. Ons moet die uitdaging vat dat ons wandel en ons werke sal in lijn wees met ons woorde. En dat ons woorde uit die woord sal kom. So waar gaan jy begin, my boet, my sis, jy begin by hierdie woord. Dis Godse woorde, dis sy taal, dis sy communicatie, dis sy gesels met jou. As God gaan gesels met jou, hy wil partij keer net tyd met jou hee. Dit is nie net hoofkantoor nie, dit is nie net opskantoor nie van, moet nie dit, doen dit, gaan nou dit, dat, ek vergewe jou. Maar partij keer wil God net met jou gesels. Neerken sy taal, om net by hom partij keer te gaan sit, en sy teenwoordigheid te geniet. Amen. Maar vanuit daar die plek, en soveel keer sal jy sien, wat God jou dan duidelik gaan uitdaag, met sy woord, dat jou woorde nie net met sout besprinkel sal word nie, maar dat wanneer jy praat, you will have a message, jy sal 'n boodskap hê, jy sal 'n mandaat hê, maar mandaat kom net vanuit hierdie woord, kom net vanuit hierdie woord. Is ons hier, daar is 'n goeie skrif wat ons allemaal ken, kom ons gaan met die eerste in Jesaja, hoe lieflik, allemaal sê lieflik, lieflik is op die berge die voete van hom, wat die goeie boodskap bring, wat vrede laat hoor, goeie tyding bring, wat verlossing uitroep, wat aan Sion sê, jou God is koning. Nou my broer, my sis, as jy lieflike voete het, as jy lieflike voete het, nie as, hier kom moeilikheid, mense ken jou, en as die voete van jou raas, om op 'n plek uit te kom, en die voete kom in die plek, dan weet hulle, hier kom moeilikheid, of hier kom weer 'n preek, of as die voete raas, dan gaan, wat gaan die mense sê, wanneer jou voete by die plek inkom? Dit is veronderstel om te wees, 'n goeie boodskap, vrede, goeie tyding, verlossing, en vir die kerk, jou God is koning. Hoe gaan jy die guts vat vir die boodskap, my broer, my sis? Ek moet mobiliseer met 'n mandaat. I must move with a message. Maar jou lewe gaan 'n boodskap wees, of jy nou wil of nie.
Jy gaan 'n tyding bring wat goed is, wat stresvol is, wat uitdagend is, wat mense moet moedeloos maak, wat mense ander mense moet laat oordeel. Hy sê in die politiek, het sê in die omstandighede, het sê in die ekonomie, maar jy gaan praat en jou lewe gaan praat of jy nou met jou woorde stil bly, jou lewe gaan praat, jou wandel gaan praat, jou werke gaan praat en wat jy doen en dit gaan vir mense sê jy glo in 'n goeie boodskap. Jy glo in vrede. Jy glo in 'n goeie tyding, dat in hierdie tyd gaan die tyding, die praat, die dinge wat gaan gebeur, daar gaan 'n tyding wees, daar gaan 'n boodskap wees, daar gaan 'n uitroep wees, en dit gaan goed wees. Omdat al die omstandighede goed is, nee, omdat God goed is. Hy is ons nog hier. Kom ons sê lieflik my voete. Ja. Ons herken in Efesiërs 6 wat sê, die wapenrusting, die voete vir die bereidheid van die evangelie van vrede. Is ons hier. Die voete vir die bereidheid van die evangelie. En dit is daai wapenrusting van God wat jy aantrek. Op die berge is dit nie waar die ouens altyd geoffer het aan die afgode nie. Die hoogtes is nou soveel keer nie verwyder. Hierdie konings hart was op God gerig. Wow, omdat Jesus ou wat nie in 'n gemors inval nie. Maar net die altaar op die hoogtes is nie afgeskaf nie. Hey, soveel keer het daai ding die ouens nog vasgehou. Dan sê daai man wat die Psalm 121 geskryf het, waar sal my hulp vandaan kom? Ek hef my oë op na die berge, daar waar aan baie gode geoffer word, waar die hoogtes is. Ek hef my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in alle ewigheid. Amen. Jy maak daai keuse. Dit gaan nie hierne van 'n boodskap van die berge, van hierdie gode en waarvan voor geoffer word. Nee, van die berge, van die hoogtes verwag ek 'n goeie tyding. Ek verwag 'n goeie tyding. Daarom sê die skrif, klim op die berg, want daar waar God is. Wat beteken dit? Beteken dit, kom bo jou omstandighede, kom een kant. Vloei nie net met wat hier so in die vallei gebeur nie. Maar gaan vat daardie tyd saam met God. Moses gaan op die berg, my broer, my sis, en ons kom net op by daai skrif, maar as jy beweeg met een boodskap, as jy beweeg met een mandaat, daar in Godse teenwoordigheid wil God met jou ontmoet op die berg. Gaan maak seker, waar is die berg waar jy een kant is? Waar is die berg? Is dit in die tuin onder een boom? Is dit betek hier in jou kar? Betek hier, waar is die plek waar jy en God alleen is? En wanneer jy saam met God is, en God met jou gesels, hy jou hart deel, jy jou hart deel, God jou verander in sy teenwoordigheid, so dat daar meer van sy wonderbaarheid in jou is. In daardie plek gaan jy ook mandaat ontvang. En dan is daar 'n plek waar jy nie met die mandaat in sy teenwoordigheid net sit nie, maar waar jy met die mandaat moet afgaan na die vallei, waar die volke hulle goue kalwe aanbid. My broer, my sis, die nasies sal die goue kalwe aanbid. En ek en jy kan een kant staan, kyk wat doen hulle. Hoe hulle met die goue kalf gaan deel, is as die kerk op die berg is, en met een mandaat afkom van die berg, uit die teenwoordigheid van God. Al hoekom die nasies die goue kalwe gaan aanhou aanbid, is omdat die kerk nie op die berg is, in Godse teenwoordigheid, en toe hulle dat God skryf, Nie op die klip nie. Nie op die kliptafel nie. Maar op die tafel van die hart. En as God geskryf het op die tafel van die hart van die kerk, en die kerk daar afkom, dan gaan die dinge gebeur. My broer, my sis, dan gaan die vrees van die Here kom. Dan gaan die boodskap van God kom. Dan gaan dat duidelik verstaan word, wie is die God wat jy geroep het uit Egypte? Want dit was een ding, soos ons allemaal weet, die gesegde wat hulle sê, dis een ding om die volk uit Egypte te kry, dis een ander ding om Egypte uit die volk te kry. Hallo? Jy is geroep uit die duisternis, na die wonderbare lig, maar nou om die duisternis in jou hart uit te kry, met jou kop uit te kry,
that we will not flirt with the enemy. Dat ons nie gemeenskap met duiwels het nie. Intimiteit met neerslagtigheid, intimiteit met negativiteit, intimiteit met kompromie, intimiteit met die eie ek, met die vlees, met die wat ook al, geldgierigheid of vrees dat daar nie genoeg is nie. Al die goeitjies, ek kan 'n goeie intimiteit met dit hê. Ek kan, dis wat die skrif sê, moenie gemeenskap met duiwels hê nie, en hy praat nie met die wêreld nie, hy praat met die kerk. Wat die vermoë het om 'n pragtige intieme verhouding met gemors te hê. Mag die Heer jou help. Move with the mandate. Move with the message. Mobiliseer die nasies. Hallo? Met 'n mandaat. Maar jy kan nie. Jy het niks om mense mee te mobiliseer. Tensy jy van die berg van die Here afkom. Die probleem is, ons gaan sit op 'n berg van, hoe sê ons, mishoop, partykeer. Of elke haan kraai op sy eie mishoop. Is dit mishoop? Ja, sweet. So ons kan, elkeen kan vir ons bergie organise, en hy bergie is dat ons gesien kan word daarom. Dis nou ons in die verlede. Maar op die berg, dit wat jy sien as belangrik, dit wat die autoriteit is finaal in jou leven, jy gaan beweeg na daardie autoriteit toe. As die autoriteit is, die persoon wat jou seer gemaak het, dan gaan staan jy op daardie berg, waar jy, en jy verklaar hoe, omdat jy so seer gekry het, gaan jy niemand meer vertrou nie, mens moet op mens nie vertrou nie, net op die Here. Jy sê dit nie oor die, vanuit die skrif nie, jy sê dit vanuit jou seer, jy sê dit vanuit die berg waarop jy staan, wat gaan oor een reaksionaire, en jy geef jou self een reaksionaire theologie. Op grond van wat die kerk gedoen het, vorm jy een theologie. Op grond van die ons wat jou seer gemaakt het, vorm jy een theologie. En op daardie berg staan jy, en het word op jou kliptaal, op jou hart geskryf, die woord in die context van wat hulle gedoen het, in die context van hoe die kerk godsdienstig is, in die context van hoe daardie leiers my seer gemaakt het, hoe daardie een my teleergestel het, hoe hierdie ding gebeur het, hoe daardie ding gebeur het, hoe ek God vertrou het en het nie gewerk het, hoe ek vierig gebid het en vertrou het vir jaar of twee of die, maar nou op daar die hart formuleer ek my eie theologie, my eie woord, en daar die ding, daar die gees word die ink. Die skrif praat van, as ek die brief is, is die Heilige Gees die ink. Maar wat die ink gebruik jy, my broer, my sis, ongelukkig makkelijk, kan ons bykie ander type van ink gebruik, wat is die mooi woord vir smudge, of die goed, en niemand weet, alright, met die ink wat mors, is een morsige ink, ongelukkig met een morsige ink, word daar geskryf, maar op jou hart gaan geskryf word, of jy wil, of nie, maar daar kan een hand wees wat skryf, wat jy verklaar, net, ek sal net daar die hand toelaat, hier die woord van God, met die ink van die Heilige Gees, so ek sê vir jou, jy gaan besluit, wie skryf op jou, jy gaan besluit, gaan jy op, of gaan jy hieronder staan, en met die mense veg, met die mense dit, met die, jy kan nie, jy het nie mandaat tussen die mense, jy het nie mandaat om iets te sê van God, op sy woord, as jy nie eerst op die berg was, en toegelaat het dat God op jou hart skryf, anders jy kom ter af met woorde, maar jy het geen werke, jy het geen wandel, wat sê, dat hierdie woorde eg is nie, dis of is al fake, dis vals, dis een storiekie, oor een storiekie van een Jesus wat bestaan het, wat party sê, hy het opgestaan, dis een storiekie, en het bly een storiekie, tensy die wandel, en die werke, in lijn kom, met die woorde, ja, as ek hierdie goed sê, sê ek eerst, Heere, help my, asseblief. Maar weet jy, die kerk gaan in so'n vlak van volwassenheid kom, in die eindtijd. As die kerk, die wat nie in die volwassenheid inkom nie, daar is nie ander beskerming nie. Maar ons gaan geforceer word, om volwassen te word. Volwassenheid waar het nie oor my gaan nie, maar oor die ander en oor God gaan. Ek gaan nie een keuse hê nie. Dus of dit, of ek val onder wat ook al in die wereld gaan gebeur. Of ek gaan vuil word met wat die in die wereld gaan kom, want hel gaan geontbloot word.
it will be vomited out on earth. Die volheid van die gemors uit die hel gaan op aarde manifesteer. Hoekom? In die diepte van die donkerheid gaan die onsaglike diepte en skoonheid van die lig manifesteer. Hallo? Maar het is net in die sterkte en die skoonheid van die, ek wil amper sê, van die skerpheid van die lig, waar die duisternis moet vlug, waar die duisternis moet onderwerp. So kom ek en jy in die genade tyd wat God ons nou gee, deel met die duister hoekies, deel met die kamerkies waar duisternis mag leef. En hy ou kamerkie, ek maak die deur oop. Amen. Kom ons sê, ek gaan lief wees vir die lig. Asseblief man, kom ons hardloop met dit. Jy gaan 'n story skryf, my boet my sis, maar omstandighede gaan vir jou sê hoe jou story gaan lyk. Verwerping gaan vir jou sê, weet jy, daai ons het jou seer gemaak, daai ons het jou seer gemaak, hierdie het jou teleer sê, jy gee jouself in die kerk en kyk wat hulle nie eens dankie gesê nie. Hulle het jou nie erkenning gegee nie, hulle het jou soos 'n vloerlap hanteer. Oh, oké, okay, dit is belangrik. Vloerlap, gaan staan op jou berg. Jy glo, jy is een vloerlap. En dan sê, ek gaan nie dat niemand meer oor my loop nie. Wie praat so? Die een wat een reactionaire theologie het, waar het oor my gaan, waar het oor my gaan, nie oor God gaan nie. Want as Christus in jou woon, niks kan oor Christus loop soos een vloerlap. As jy gesterf het en hy leef in en deur jou, in die feite, in jou emoties, kan jy verwerping en seer beleef het, my boet, my sins, maar jy klim jy op 'n berg, wat jy noem, hierdie berg van seer, dit voel vir jou soos, hierdie seer, hierdie teleerstelling is soos 'n berg voor my, ons sê dit nie so nie, maar ek moet hierdie ding hanteer in my lewe, weet jy, miljoen, triljoen keer meer as daardie, bergie is die berg van God. En as jy van die berg van God af kyk, na die molshoopie, van die plek, is hierdie verskriklike berg van teleerstelling, een molshoopie. Want jy kyk af, saam met God, wat op jou hart skryf, na die molshoopie, van intimidasie, van seer, van moedeloosheid, van moegheid, van wat ook al die hoopies is. Maar bly nie onder, en kyk op na molshoop nie. Hallo, gaan na God op die berg, gaan sit by die Here, gaan geniet sy teenwoordigheid, gaan wees met hom, my boet, my sis, en van daar af kom jy met 'n hemelse mandaat, om met 'n mandaat uit die hemel uit, na die nasies toe, en goue kalwe sal hanteer word, en ek staan nie onder en, hy wys die vinger na ons met goue kalwe nie, jou geld, anders geld, moet gebruik word vir 'n goue kalf, daar moet korrupsie wees, daar moet al goed moet gebeur, want die duivel is nie stupid nie. Dit gaan gebeur. Die woord sê, dit gaan gebeur. Dit moet gebeur. Hoe gaan dit verander? Net as die kerk van die berg afkom met een mandaat, en die vrees van die Here kom, en die wysheid van God kom, en daar word gesê, wat gaan gebeur in Bloemfontein, wat gaan nie gebeur in die skole nie, wat gaan gebeur in opvoedkunde, wat gaan nie gebeur nie. Die Heer is groot, die Heer is goed. Amen. Volgende een. Daar sê, Markus 16, 15 en 20. 15 wat sê, en uitvallig sê, gaan die hele wereld in en verkondig die evangelie aan die ganse mense. Verkondig. Verkondig, my boet, my sis, wat beteken dit? Dit is nie, ek gaan nie verkondig, of ek gaan verkondig nie. Jou lewe gaan iets verkondig, klaar. Jy besluit net, wat jy gaan verkondig. Godsdienstigheid, of waarlik die evangelie, een boodskap, een mandaat, wat jy uit die hemel uit ontvang het. Dan gaat ons, en, maar hulle het uitgegaan, was gehoorsaam, en oral gepreek, en die Here het allemaal sê, saamgewerk. En die woord bevestig die tekens wat daarop gevolg het. Saamgewerk. Dat is goeie werke. Goeie werke. Ons praat van goeie werke en dooie werke. Goeie werke wat God voorbereid. Weet jy, as jy die goeie werke doen wat God vir jou voorbereid, gaan God saam met jou werk. They will be a companionship. En God gaan saam met jou werk. Weet jy, ek het gesien hoe God saam met my werk vandag.
ek het vertrou dat die Here saam met my werk, maar hy het nie vir my die deurbraak gegee nie. Miskien het jy nie die goeie werke begin doen wat hy vir jou voorberei het nie. Sodat jy saam met hom in sy woord kan werk en dan sien hoe hy saam met jou werk. Want God gaan net werk volgens sy woord. Kom ons sê, God gaan net werk volgens sy woord. En vanuit sy woord is sy wil. So hy wacht vir jou morgen daar, met een geloof dat jy sy wil gaan doen. Hy wacht vir jou morgen, hy wacht vir jou volgende week. Hy sien homself in volgende jaar saam met jou. Hy sien homself in Augustus saam met jou. Want hy het geloof dat jy gaan sy woord doen. Hy het geloof dat jy gaan op die berg klim en sy mandaat saam met hom sien. Ongelukkig is daar paar duivels assigned to our lives. Paar duivelkies wat een kant gesit is om ons levens hel te maak so ver as moontlik is wat het kan. Een kant gesit om vir jou te wacht morgen oor hoe jy gaan val in dit, hoe hierdie een mislukking gaan wees, hoe daar net een vrees in jou gaan opwek, hoe daar die ding jou seer gaan maak so dat jy nie gaan vergewe nie, maar jy sal bitter word nie, jy sal dit nie, jy sal dit. Daar is een paar planiekies wat die vijand ook het. Hier die bloed van Jezus, die genade van God, hier die kruis, en jy hier die absolute kapasiteit, en die kapasiteit noem ons genade. Paulus sê, ek het saam met die genade gewerk, want hou jylle wat ons gesê, genade is nie, ek mis die hel. Genade is hier die absolute kapasiteit van God aan jou gegee. Amazing capacity. Een ontzaglike kapasiteit wat God in my gegee het, dat ek een kind kan wees en soos een kind kan leef en oorwinning kan staan. En hierdie kapasiteit word genoem genade. En dit beteken die kapasiteit het jy nie 0.5% van het verdien nie. En dat moet jou bring om altyd in nederigheid voor hom te leef. Amen. Amen. Ons is nog hier. Hallo? God wil so graag saam met jou werk, my broed, my sis. Hy het so begeerd om saam te werk, want in die saamwerk is dit die wandel. Dat is die woorde, dat is die werke, dat is die wandel. Saamwerk is die wandel. Saamwerk is die wandel. Arm word geroep, waar is jy? Hoe kom om saam te wandel? Hy het van gesê, die werke, jy moet hier so, die garden, die tuin moet jy onderhou. Daar is werke wat ek vir jou het. Maar hoor my woorde, hoe die werke gaan werk, maar volgende oomblik dan wil God saam met hom wandel. Hallo, wandel is nie cheap nie. Ons het genoeg daarover gepraat, God het gesoek, waar is die man wat met hom wandel? Kom, hy gaan alles vernietig, maar dat is een man wat met hom gewandel het, Noach. Hy soek iemand en hy vind een man wat met hom gewandel het, Abraham. Dat is een man, hemel en aarde is teen aan mekaar, en Henoch het saam met God gewandel, en een dag het hy sommer reg het in die hemel in gewandel, sonder om te sterf. Hallo? Daar is een wandel, maar is nie cheap nie. Ek en jy leer hoe om te wandel. God is altyd saam met my, soos die skaduwee aan die rechterhand, maar dit beteken nie, hy wandel met hom nie. Hy is soos die skaduwee aan my rechterhand net, omdat hy getrou is aan homself en aan sy eie woord. Maar wandel is something else. En hy wandel is, jy moet beweeg met mandaat, en dan sal jou wandel mense mobiliseer. Ons is nog hier. Next one. 2 Korintiërs 5. Namelijk dat God in Christus die wereld met homself versoen het, deur hulle misdade nie toe te reken nie, en die woord van die versoening aan ons toe te vertrou. Hoe moet die wereld weet, dat hulle in Christus met hom, met God van die heelal versoen is? En dat hy hulle alles vergewe en nie wil toereken. Hy wil nie hulle straf, hy wil nie hulle moet hel toe gaan nie. Hoe gaan hulle dit weet? Hierdie woord, hierdie mandaat is vertrou, toevertrou aan jou en my. As hulle nie weet nie, dan is het ek en jou, jy besluit het. Hulle is nie waardig om dit te weet nie. Wie waardig is om te weet, is ek en my omstandighede wat moet verander, so dat ek beter lewe kan hê op aarde. Geen veroordeling nie. Maar dit moet nou verander. Dit moet net verander. Dit moet in die kar verander. Wanneer jy in die kar som in die uitrij en begin in taal bid. Dit is nou nie kliphard te bid nie, want
sien die res van jou familie, jy het dit nou te ernstig opgevat, wat die pastoor gesê het. En jy noem dit heilige sarkasme nou. wat sê ek vir jou? Nou, morgen, vanavond, wanneer jy in tale bid, wanneer jy die nasies voor God roep, wanneer jy die regering voor God roep, nie, dink, wat sê hierdie partij, die partij, dit is alright. Wanneer jy nie luister, maar lees, luister het saam met God. Sê, Here, wat sê jy van hierdie? Here, wat sê jy van hierdie? Nie jou opinie en dit en dan dat, ja, bring God meer in die saak in. En jy het een mandaat, jy kyk naar die nies en jy praat as een man, jy sit as een man, as een vrou daar met een mandaat. Jy sien hoe werk die gouwe kalwe, wat gebeur daaronder? En dan besluit jy, wat gaan jy doen? Want daar die Moses toe wanneer daaronder kom, en hy het nou die kliptafels neergegooi, en my boet, my sis, ongelukkig in woede, al ongelukkig, ons kyk na mense, ons kyk na onsself, ons kyk na situasies, dan raak ons fed up. En op het einde van die dag is het eindelijk stikkend gemaakt, dit wat God geskryf het. En ek, weet jy, dier Godse onsaglike genade en bloed, kan jy weer opgaan. En weet jy wat doen God? Hy skryf weer. Hy doen al sy werk weer oor. En hy gee weer vir Moses die 10 gebooie op die kliptafels. God sal het oordoen. Wat hy klag gedoen het, sal hy oordoen. Jo, vir Moses wat uitgevreek het, wat verab was, wat nie kon glo nie, wat het, een tantrum, Moses, wat is een tantrum, het jy nou hier so gegooi, en nou verwag jy, ek moet het oordoen, en die Heer het nie so gesê nie, en jy moet my sê, is God stap met jou die pad, maar klim dan weer op die berg, moet nie in self veroordeling sit, weet jy, alles wat God nou vir my gegeet, het ek opgemors, my boet my sis, as jy hier sit, en jy voel daar soveel goed, wat jy eindelijk met vrotkeeses opgemors het, klim op die berg, kom in die teenwoordigheid van God, want jy het vrymoedigheid tot die troon van genade deur die bloed, sê die skrif. En omdat jy respect het vir die bloed, daarom vat jy vrymoedigheid. Kyk na jouself en die fout en die goed, en hel sal daar wees om die vingerkies te bring, elke liewe demoon van veroordeling. Maar kyk na die bloed en eer wat Christus gedoen het aan die kruis. En dan? Dan is het aan die saak. Ok, dis daar die ene. Kom on, wie wil nie hee, God moet saam met jou werk nie? Ons wil allemaal hee, God moet saam met ons werk. Amen. Dit moet een saamding wees. Alles, jou mandaat, jou, dit wat God vir jou het, alles vermoorde wat sy wil is, wat sy goeie werke is vir jou, is een saamding, is een saamding, is een saam met God. Ok, maar as dit nie saam met God is nie, gaan dit saam met een of ander geest wees. Next one. Ons tree dan op as gesante, vreselike oud woord wat Toosjes daar gebruik het, gesante ambassadeurs. Kan daar so skryf, of jy kan net daar so ergens skryf by jou, dit is die gesante is die ambassadeurs van Christus, wel asof God deur ons vermaan. So daar is vermaning wat kom, daar is bemoediging, daar is een blye tyding, maar die vermaning, hoe iemand wat vermaan word, iemand wat, you want them, jy, wat is die ander woord vir vermaan, ek weet nie, maar, jy word gekorrigeer, jy word gekorrigeer, jy word gedisciplineer, jy word gewys, dis verkeerd, maar Heilige Gees bring oortuiging van sonde, die duiwel bring veroordeling oor die sonde, maar Heilige Gees is hier om oortuiging te bring, en wat beteken die vermaning, as daar een vermaning is, omdat God een beskerming moet bring, hoekom vermaan jy jou kind, hoekom, om nie in die pad te gaan stap nie, omdat jy nie een vrot pa en een ma is nie, omdat jy hom lief het, omdat jy hom wil beskerm, nie waar nie, hoeveel duisend maal meer, een perfecte pa in die hemel. Vermaning, omdat hy jou lief het, omdat hy jou fantastische toekomst het. Mag ons Godse hart sien, mag ons Godse hart sien, want as ons Godse hart sien tot ons, en die vermaning vat tot ons, dan in die vermaning tot mense sal ons genade hee, want ons wil hee, God moet met ons genade hee, in die vermaning wat ons uit die woord sien, waar die woord ons uitdaag, maar as ek die vermaning sien nie, ek sal weer in die moeilikheid nie, maar as ek wil nie sê excited is nie, as ek
as ek sê, wow, die woord daag my uit. Die woord daag my uit om hierdie ding te verander. Want ek sien Godse hart, hy disciplineer net elkeen wat hy sien as hy is nie een fake kind nie, hy is een echte kind. Hy hanteer, omdat ons nie onechte kinders is nie, daarom is daar discipline. Sê die skrif, hallo? So God respecteer jou as een echte kind, daarom moet daar vermanings wees. En so moet jy, moet God deur jou vermaan. Wat woord in die hemel is, hierdie woord wat vermaning is, moet deur jou werk. En dis ook om die vijand duivels van godsdienstigheid, demone van demon of religion en al die ander gamors, so ver as moet ek probeer, deur die kerk tot mense bring, en deur jou vlees tot jouself bring. So dat jy nie verstaan hoe die vermaning gekoppel is met liefde van die Vader, vermaning gekoppel is omdat jy hierdie vermoë het, vermaning gekoppel is omdat Vader hierdie geloof in jou het. As die kind nie die vermoë het om te verstaan 2 plus 2 is 4 nie, gaan jy verskriklik unfair ongeskik wees deur die kind te dwing om te verstaan 2 plus 2 is 4. Maar as jy die vermoë het, en omdat God jou die vermoë vir jou gee, om in sy weg te wandel, in sy weë te wandel, in oorwinning te leef, daarom kom die woord van vermaning, omdat hy weet, jy het die kapasiteit, om in die kwaliteit lewe in te kom. Omdat hy glo in jou as die pa. En omdat hy lief is vir jou en jou wil beskerm, dat jy kwaliteit lewe, sinvolle, ewigheidswaarde in jou lewenswandel het. Daarom is daar vermaning. As jy die vermaning het nie, jy beter na iemand toe gaan, jy beter staan met die leie stap, jy beter staan met iemand stap, waar daar vermaning is. Ek praat nie net van man en vrou met mekaar nie. Dit is een moeilike een partykeer. O, sorry, net vir my. Jy kyk allemaal vir my so, waarvan praat jy? Okay, ek gaan hier aan. Ons bid julle om Christus wil, laat julle met God versoen. Ons bid julle, wat is die bid, my boet, my sis, jy het geen woord, as jy nie die persoon voor God kan bring eerst nie, het jy geen woord om na hom toe te gaan nie. As jy nie kan bid vir die persoon nie, maar jy het iets vir hom te sê. En as jy nie in gebed kan sê, Here, ek dank u vir Piet, het jy niks vir Piet te sê nie. Here, vier op Piet se lewe, asseblief. Want het begin dan eerst met jou. Ne? Ons begin maar eerst met ons self. Soos wat jy wil hee, ander moet aan jou doen, so moet jy aan hulle doen. Soos wat jy wil hee, God, Here vergewe my, soos ek ander vergewe. Volgende een. Omdat jylle duidelik, allemaal sê duidelik, nie so effens nie, nie so effenkies nie. Duidelik een brief van Christus is deur ons dienst bereid. Dit was die ander mense skryf op jou. Ga maak seker wat die leiers, wat die mense skryf op jou. Mense moet dienaars wees, in een dienende hoedanigheid skryf mense op jou levens. Maar in een, as ek het nie so toelaat nie, die vijand sal kom en hy sal nie in een dienende hoedanigheid op jou hart skryf nie. Die vrees sal nie jou dien nie. Jy sal die vrees dien. Jy sal die angstigheid dien. Jy sal die vrees vir verwerping. Wat denk die ander? Ek moet daarom cool wees in die school. Jy weet, ek moet daarom cool wees daar waar ek beweeg. Mense moet daarom aanvaar. Maar jy gaan die ding dien. Maar ons dien mekaar, en leiers is veronderstel om jou te dien, as ons die woord hoor, dan sit in een dienende hoedanigheid, nie vanuit een veroordelende, maar uit een dienende hoedanigheid, soos Paulus sê, my kinders verweek in barensnood is, totdat Christus in julle is gestaal te kry. So wanneer ons spreek in mekaar sy leven, en dan sit, omdat ek Christus dien, en ek wil meer van hom sien in jou leven, nie omdat ek een fout sien, ek wil die fout niet verander nie. Amen. Omdat jylle duidelik, een brief van Christus is deur ons dienst voorbereid, geskrywe nie met ink nie, maar met die geest van die levende God. Nie op kliptafels nie, maar op die vleestafels van die hart. Ons het hier oor gepraat, ons het een keer daar oor gepreek ook, rondom, en so op een sondag, dan haal ons die brief hier uit,
En ons laat daar so 'n paar woordjies geskryf word, dit wat ons dink ons mee saamstem of in daai tydjie wat ons fokus en nie in ons kop besig is met ander goed nie. Dis nou nie julle nie, ander mense, maar wat ek oop is en daar word geskryf op die brief. En dan maak ons hom mooi toe die brief. Sit dit in een of ander professionele koevertjie of in 'n koevertjie wat sê jy het nou nie tyd om met oor Jesus te praat nie. Sit hom mooi in daai koevertjie en vat nou hom uit en in die week is daai Christene almal in koevertjies. Daai brief van Christus aan Bloemfontein, aan die universiteit, aan die skool, aan jou daar waar jy werk, is mooi in 'n koevertjie. Almal weet jy's 'n Christen, maar jy het niks om te sê nie. Want in 'n professionele hoedanigheid mag jy nou nie eintlik iets van Jesus sê nie. Is alright, en dan kom ons, en dan Sondag, dan haal ons weer die brief uit die koevertjie uit. Hoeveel koevertjies is om jou lewe? Hoeveel koevertjies is daar, waar jy daai brief insit? Hierdie tyd van die dag, kom hy in hierdie koevertjie, dan kom hy in daai koevertjie, dan pas hy hier, dan pas hy daar. Hey man, kom ons gaan vra, Heilige Gees, Here, wys ons. Wys ons daai koevertjies. Wees ons daai koevertjies en ek gaan nie daai koevertjies toe, ek gaan daai koevertjies in die asblik gooi. Here, vergeef my vir hierdie koevertjie, want daar is nie tyd nie. Hierdie koevertjie van wat as dit? Hierdie koevertjie van, ja, ek het dit al probeer, het nie gewerk nie. Daai koevertjie, nee. En soos ek vir die ouens, vir die studente gesê het, gaan begin met 'n sagte teken. Hou tannie. Daar meeste van die tyd, 'n sagte teken. Nee. En ga oefen, gaan sê vir die tannie, Tannie, daai gebede, bring daai kinders en daai kleinkinders net voor die Here. Se Vader se hand sal oor hulle wees. Voortek, ek soek nie die Here se hand oor my kinders nie. Wat die tannie gaan dit sê? Sagte teken, begin maar daar. Hallo, maar dat jy net begin uitstap om iets te doen. Gaan loop, so wat ek al paar keer, 100 keer hier vertel het van, gaan loop verby so 20 mense, en sê, Here, ek gaan nou vir 20 mense, baie keer wat ek frustreerd was, baie keer wat het nie so lekker gegaan het nie. Ja, en toe was dit vir my soos 'n kiek, dit was vir my soos 'n oplossing, soos wat die ander ou daar, gaan 'n bietjie in die bottel kyk. Ek het ander foute, maar daai ene was nou anderste gewees. Gaan op die straat uit en gaan sê vir 20 mense, jy is kostbaar vir God. Die Here is lief vir jou. Die Here wil met jou praat. Gaan kry nie so drie sinne, jy hoef nie hierdie verskriklike profetiese almag te hê by die mense nie. Gaan sê nie vir hulle, jy is kostbaar vir God. Gaan sê vir die girls, jy is nie cheap nie. Weet jy hoeveel smiles het ek gekry? Selfs as dit 'n ou en 'n girl is. Ek wil net vir jou sê, want jy is nie cheap nie. Moet nie dat hierdie man jou cheap hanteer nie. Ja. Of so, kyk na die ou, jy weet. Want jy is nie cheap nie. Jy is kostbaar, want daar is 'n man wat vir jou gesterf het. Gaan sê dit vir die dame, gaan sê dit vir die jong meisie, wat nie weet hoe om haarself te aanvaar nie, wat in die spieël kyk en nie glo sy is mooi nie. Wat jy glo sy is kostbaar, jy gaan sê vir, daar is 'n man wat alles vir jou gegee het, en jy is kostbaar omdat hy vir jou alles betaal het, Jesus Christus. Hallo, beteken dit ek vir een kappel gaan sê, dan kyk ek na die man en sê, don't touch what you can't afford, sy is kostbaar. En gaan sê, jy sal lach vir van die reacties. Na die tyd is ek sommer weet opgewonde, en dan gaan ek terug kerk toe en hanteer twee van die studente. Ok. Ach man, come on man. Gaan skep ervaringe saam met God, wat jy saam met God die ding doen. Is ons hier. Kryf jou daai goed. Bome snoei, want ek sê, niemand mag hier die bome snoei nie op die plaas. Nou. Later as ek afgetree het, gaan ek al vaders hou om tuindienste hee. En al die stout knolle gaan hulle na oupa Cornelis toe stuur, en dan gaan ons hier so in die tuindienste hier hê. Ok, hulle gaan mooi soet wees. Ok, maar vir nou snoei ek die bome. Hoekom? Toe ek in 'n huis geblei het met 30 studente, en ja, vir seker so 8 jaar, en so 5 ouens in my kamer,
Ja, almal het 'n behoefte hier van 5:30 af. 'N behoefte tot hier na 11. En ek like het, ek like van mense, my vrou sê ek's 'n kudde dier. Sy wil net as jy ontspan na so die in kamer wees en toesluit. Ek kan net gaan sit in 'n plek en almal geniet dit of almal is besig en ek like het. Hulle hoef nie eens met my te praat nie. Maar right, elkeen het sy eie manier, né? Nee. Wat wil ek nou sê? O ja. Maar tyd met God word toe 'n issue, want dit is almal met mense om my. En toe ek nou in die tuin begin werk, as iemand my iets vra, dan sê ek vir hom, ok, 100%, vat net vir my hierdie, gaan berre net dit, en doe net vir my dat, en kyk net gou na dit. En ewe skielik het niemand 'n behoefte, as ek in die tuin werk. Want op een manier kry hulle werk, jy weet, dis ewe skielik kom e-mail nie meer na my toe nie, jy weet. Nooit gebeur dat jy na my toe kom nie. En wat? He organise die Here vir my tyd met die Here, met hom, alleen in die tuin waar ek begin snoei. My word nie die kosbare tyd. Laat God toe om die kosbare tye met jou te skep, sodat jy kan vasbring. God beskerm my, en dat ek nie onregverdig teenoor die ouens is, deur my na die ouens toe te gaan en met kreatief te vorder, sonder dat ek op die berg kom nie. En partykeer dan mis jy dit, dan kies jy dit nie eens, en dan forceer die Here jou deur sy genade, waar ek nie altyd die regte ding gekies het, in die tye met God nie. God deur sy genade van omstandighede my geforceer. En so baie keer wat ek die snoei skerp vat, en ek gaan nie uit, dan sit, as ek is nog op pad, so dan begin ek met die Here praat. Dit het net so halwe tweede natuur geword, soos sit en dan kyk of jy nar vir die wêreld is. Jy weet, as jy gaan agter uitry, maar come on, kom in die tipe van goed, waar jy hierdie tye met God net oopmaak. Vir ons is jy baie keer snoei ek, en dan bid ek, dan gee ek daai boom 'n naam. As ek so 'n boom vernietig het, dan niks oorbly, dan sê die student of die leer, het jy vir my gebid? As die boom gone is. Ja. Is ons met mekaar, my broer, my sis, laat toe, laat die tye wees, wat God in jou kan skryf. En ga na leiers toe, ga na mense toe, wat jy jou accountable hou, wat jy vir die persoon sê, ek gaan met jou stap, en die dag as ek fiets is vir jou, gaan ek nie wegloop nie. Help my, en die Here help my, dat as ek vies raak, want disipline lyk soos 'n saak van droefheid. Jy moet met iemand stap, wat as hy praat, partykeer vir jou soos droefheid is. Partykeer vir jou sleg. Partykeer, want die skrif sê, as dat disipline is, tensy jy geen vrees het nie, en jy jou naam Jesus Christus is. Maar as dit nie so is nie, jy moet saam met iemand stap, en nie waar jy altyd saamstem nie. Ek weet nie of Petrus met Wendig altyd saamgestem het met goedjies. En daarom het hy baie goeie oprechte idees gehad, van niemand sal die dood maak nie. En Jesus sê, wyk agter my Satan. Wat 'n bemoedigende woord. Kom, ons bou die drie hutte. En volgende oomblik, die Here ignoreer my, en daar loop hulle. Ek het nog hierdie visie gehad, en hierdie leier ignoreer net my visie. Goeie idee, maar God wil aanbeweeg in 'n nuwe seisoen in. Gryp die ou seisoen en bou jou hutte, maar Jesus, Moses en Elia gaan nie daar bly nie. Pragtige hutte vir die koninkryk, met niemand wat daar binne woon nie, want Jesus het aanbeweeg. Is ons nog hier? Nou, julle moet my vergewe, want die preek is te kort vandag. We gaan nou dalk 10 minute vroeger eindig. So, is daar nog iets wat ek moet sê, dalk? Wat ek vir jou sê, laat jou lewe 'n boodskap wees. Daar is 'n saying wat sê, julle ken hom, julle kan hom gauw neerskryf, you walk talks and you talk walks, but you walk talks longer than what you talk walks. Julle het hom. Your talk walks. And your walk talks. But your walk talks much longer than what your talk
Works. So hoe jy leef het baie meer gesag in mense se lewens. Hoe jy leef, hulle gaan nog baie meer daaroor praat en sê jou woorde is cheap. Hy ons het cheap woorde, hy Christen het cheap woorde. Hoe die kleerling van my pa gesê, wat altyd sending gedoen het by elke garage, dan praat hy met die petrol jochies tot my ma se ontsteltenis, dat hulle nou 5 of 10 minute daar by die, daar staan. Wat die man gesê, ja master, sondag sendeling, maandag elendeling. Van hoe die mense nou leef en, mag die Heer ons help, my broer, my sister, die Gees van God, dat die woorde wat ek hoor, die woorde wat ek gaan praat, dat het hier op die hart, dat het my vat. Wanneer jy hier sit, wanneer jy iets hoor, dan praat jy met Heilige Gees, en sê, Heilige Gees, wat moet ek hoor? Wat moet ek vat? O, die ding moet ek verander. Baie keer as ek, ons by die konferenties by Dr. Jonathan was in Maleisië, dan sit ek en jy vat aantekening, maar kort, dan sta iets, Heere, praat met my, hierdie ding oor ons, my gesin, hierdie ding oor my, oor Kreari, oor die kerk, oor dit, waar moet ek sê, en dan is die aantekeningen daar, maar hier is iets rondom die kerk, en ek omkring het, wat God vir my sê, terwyl hy praat, want nou, terwyl hy praat, is dat, ek gaan nie later weer terugkom nou, na, noodwendig na dit nie, vooral nie na een man, een hele boek vol gepreek het nie, sy aantekeningen, nie noodwendig altyd die tyd nie, maar nou, kom ek omsirkel wat ek weet, wat die Heilige Gees sê, jy moet terugkom na hierdie. Die Heilige sê, kyk dit, oor hierdie beginsel met die leiers, kyk oor hierdie ding in jou gesin, kyk oor hierdie ding, jy moet jou bekeer, kyk oor hierdie ding, en jy is besig met God, dit is ook om eindelijk, jy is vonderstel, nie games op die voor nie, maar, of een notaboek, of iets in jou Bybel, om besig te wees met die Heere, meer besig as met my, as jy hier so sit, so dat die levensstijl by jou is, dat morgen, as ek vervang is, dier een baas, of dier omstandighede, of dier ou wat jou vrachtendag irriteer, of hierdie ene ding, of die ding, of die ding, is jy nog steeds bezig met God, eerstens, as wat jy bezig is met die persoon, of met die omstandigheid, of met die ou wat jy wil slag of fire, of dat, dit of dat, of dat, of dat, het jy geleer, sommer op een sondag, hoe om meer bezig te wees met Heilige Gees in die woord, as met die ou wat preek. Het jy dit geleer op een sondag, en jy is bezig met God, jy is bezig met die Heilige Gees, hoe om hierdie goeikies in die praktijk neer te sit, en jy, as jy uitloop, is daar 10 goeikies, of daar is 2 goeikies, of daar is 1 ding, of daar is 7 goed, wat jy in die praktijk moet gaan kyk, morgen en oormorgen, hoe dit toegepas moet word. Because in the corporate anointing, in die korporatieve salving van God wat hier is, sit jy en jy hoor God. En jy stap uit met mandaat. Nie net jy het een boodskap gehoor nie, maar wanneer jy die boodskap hoor, moet jy die mandaat hoor. En jy stap uit hier met mandaat. Dankie Heere dat jy ons help. Ons vertrouw jy daarvoor, Vader. Asseblief Heere, kom en doen een werk in ons levens. O, vergewe Heere, dat ons eie berge gebouw het, wat eindelijk molshope is, met allerhande goed, berge gebouw het met ons opinies, en dan klim ons op die berg, en ons het ons eie ding. Vergewe ons daarvoor, Heere, dat ons toegelaat het, dat soveel ander rabbies, en vlees, en goed op ons harte kan skrywe. Dankie Heere, vir daardie uitveer, die bloed van Jesus. Dankie dat as soos wat ons na u kom net, u dier die bloed van Jesus ons harte reinig en ons gewete skoon maak, soos wat ons in die vergifnis voor u kom en sê, Heere, vergewe ons elke afdraaipaaikie, elke stikkie van ons toegelaat het, dat ander goed aan ons harte vat, dat ons goed in ons harte ingetrek het. Kom dier die bloed, Heere, asseblief, Heere, en dat het een skoon bladsy sal wees, die vleestafels van ons hart. Maar dit wat ons dan vanmorgen hoor, dit wat ons in ons levens al gehoor het, van wat van u afkom, herinner ons Heilige Gees, u het gesê, u sal ons herinner aan die woorde van Jesus, en het vir ons verduidelik en oopmaak. Kom Heilige Gees en help ons om opnuut te kyk, wat het u geskrywe op ons harte? Deur omstandighede, deur leiers, deur situasies, Here, maar wat was van u? En help ons om met daardie mandaat te gaan, daar buiten, daardie ouwens wat die gouwe kalwe aanbid,
dat ons met die mandaat van die berg sal kom om te mobiliseer vir u koninkryk. Elkeen wat soos 'n dowwe lamp het en geknakte riet daar buite sit, Here. En selfs elke man en vrou in hierdie plek, Here, dat ons vanuit ons gees ons siele sal aanspreek en sê, siel, waarom is jy onrustig? Siel, waarom is jy teneergedruk? Hoop op God. Hom sal jy loof. Wanneer, soos wat ons hier uitgaan, deur u genade. Ek bid dat u Heilige Gees so oor elke man en vrou in hierdie plek sal wees, om hulle te herinner aan die woord en dit 'n realiteit te maak vir die praktyk. Ons eer u daarvoor, Vader, dat u dit sal doen in Jesus naam, in Jesus naam. En daarin naam alleen. Amen. Amen. Amen.